Kanse is skraal dat drie werkers wat al vir 27 dae lank in die Lily-myn naby Barberton vasgekeer is, nog gered kan word. Wel, ek dink, jy weet, as enigiemand realisties daarna kyk, dan is dit 'n verskriklike skrale hoop wat op die stadium bestaan, maar ons moet tegnies aanhou om dit 'n soek- en reddingsoperasie te noem tot ons fisies weet wat daar aangaan. Reddingswerk is 2 weke gelede gestaak omdat 'n nuwe skag by die myn gesink moes word nadat die hoofskag toegeval het. Die boor wat ons gebruik het is 'n boor wat in 2012 van Amerika af ingevoer is, so dit het heelwat vinniger gegaan. Wat nou moet gebeur is, daar's nou 'n gat in die grond, tot by vlak 5 van die myn, maar daai gat moet nou eers uitgevoer word, moet spaal en so om seker te maak dat hy stabiel is. Daai proses is aan die gang en amper voltooi. En dan moet mense ook kyk na wat die situasie is met die res van die myn. Ons kan bevestig dat daar gister 'n groep mense af is, 'n klein groepie kenners, om te gaan kyk, onthou daar was nou niemand vir 10 dae onder in die myn nie. Ons hoop dat dit binne 'n dag of 2 kan gebeur, toe die hervatting van die reddingsoperasie.